Hallo, welkom hier so by Farm Space. Ok, video 3 van ons herlevingslandbou ding wat dit reeks het sommer net gebeur. Saam met Atlantic Fertilizers, ons is hier naby Moresburg. Ek praat met Kobus Bester. Kom ons praat 'n bietjie oor die ekonomie van die ding en sovoorts. Ek julle sien skape daar agter my wei op die Medix. Daar is beeste daar bo op die paradyse. Ja, ek kan sien. Kom ons vind 'n bietjie uit hoe loop die ding en dan ja, miskien kan jy oorstel kou na hierdie stelsel toe. Kobus, hoe gaan dit? Nee, baie goed, dankie man. Ja, uitstekend. Sê gou vir my, julle is al so 20 jaar besig met hierdie herlewingslandbou stelsel. Ek meen nog voor dit eers 'n naam gehad het actually. Geef my gou 'n bietjie agtergrond oor jouself. Wanneer het jy na die plaas toe gekom en wat is jou agtergrond uit 'n skills oogpunt uit wat jy toe na die plaas toe gebring het? Goed, ek is gebore hierso, groot geword op die plaas. Ek dink is die 5de geslag. Na skool 2 jaar weermagopleiding gehad, die laaste van die 2 jaar, moet ek bysê, dit is 'n prestasie vandag. En toe het ek 3 jaar by die Kaapse Technikon koste en bestuursrekeningkunde gestudeer. En toe kom ek plaas toe en toe het ek besef, maar die som moet klop. En ons het elke besluit wat ons neem, waar het so in ag geneem, die som moet klop. En dit is die rede hoekom ons van monokultuurstelsel af oorgeskakel het na die totale wisselbou met lae risiko en ons gronde probeer bou het, sodat ons op 'n volhoubare stelsel kan boer met minimum bewerking om 8 uit die 10 jaar goed genoeg te doen, want daar is gelukkig 2 jaar wat die ander ouens wat op die continuous crop is verseker meer geld as jy maak in baie goeie reënjare en jy moet besluit of jy daai pad wil stap of nie. Ja, want ek meen op die einde van die dag gaan dit oor langtermyn volhoubaarheid. Ek meen alles in boerdery is langtermyn en jy wil op 'n stelsel wees wat vir jou half die ups en die downs uitskakel en my pad so 'n bietjie meer gelyk maak. Ja, ek het baie keer die sê ding as die ouens so 'n bietjie met my lekkerder nee oor die ding, as sê ek al verweer wat ek het, as jy in enige jou swakste oes moet jy nie direkte produksieskuld oorhou nie, dan moet jy weet jou risiko is te hoog op die stelsel wat jy boer. Stem 100% saam jou. Nou okay, die stelsel werk basies. Jy het radyse en saaihawer met Medix tussenin en dis jou dek gewas. Ja. Dan word hy basies Medix tweede jaar en in die derde jaar dan gaan ons oor koring toe. Nou uit die aard van die saak uit, het julle nou nie net dag 1 op hierdie stelsel afgekom dat hy nou 100% werk soos wat hy nou werk nie. Hoe baie trial and error het dit gevat om hier uit te kom? Baie. Ek dink as baie skoolgeld in die ding en baie skoolgeld wat ander mense kan spaar. Ons self was op 'n koring monokultuurstelsel wat my pa vir 25 jaar gedoen het. En dit was reg vir daai tyd want dit was winsgewend omrede die koringraad vir jou te veel vir jou koring betaal het. So betaal 'n boer te veel vir 'n produk en hy sal 'n duur manier kry om te produseer, sê die mense. En toe het ons oorgegaan na die wisselbou toe. Hoofsaaklik die gras het ons maar begin om pak gee. Daai tyd predikantlys later raai gras in die stelsel en natuurlik die koringprys wat verander het. Gegaan op 'n totale Medix wisselbou stelsel. Net voor dit, so vir 4 jaar lank het ons canola en lupine probeer, absoluut kontant gewasse omdat ons gewoond daaraan was om elke jaar alles te oes en baie vinnig gesien maar ons kry nie die grasse onder beheer nie. Die druk is nog steeds te veel. Toe oorgegaan die Medix ingefaseer, die skaapboerdery van uitgebrei en na 'n paar jaar toe besef ons maar ons vorder nie met die grasse soos wat ons dink ons moet vorder nie. En toe het Dr. Pels van Australië by ons 'n draai kom maak. Hy was hier vir 'n bewaringslandbou kongres. En ons was die voorreg gehad dat hy na ons plaas toe kom en ons het vir hom gaan wys wat se probleme ons het met ons 1 jaar Medix 1 jaar koringstelsel. En spesifiek, hy was 'n raaigras guru. Ek weet nie of hy vandag nog leef nie. Dit is al so 10 jaar terug wat ek hom gesien het. 14 jaar, dink ek 2006 was hy by ons. En hy het vir ons gesê, maar as ons enigstens van hierdie grasse ontslae wil raak, moet ons die grond onttrek 2 jaar van koringplant of van enige grasplant. En ons het dit dadelik begin implementeer en proewe gemaak en baie gou gesien met dit is vir ons definitief 'n oplossing. Wat was sy denkrigting rondom dit? Hoekom? Jy moet 2 jaar agter mekaar grasse kan beheer sonder dat dit saad stort, dan haal jy 98% van jou saad
populatie uit en dan kan je weer koring plant zonder om grassen te beheer in die koring. En hij was helemaal recht. Als je dat net één jaar doet, krijg je zo'n 70-80% beheer en dan is die grassen wat oorblijft. Die 20% is nog hopeloos te veel. Jou grasdruk is hopeloos te veel in jou koring oes, so jy oes nog steeds die half ton of die 1 ton minder as wat jy moet oes as gevolg van die competitie. En ons het geprobeer op klein skaal, 3 kampen in een stelsel gesit en baie van gesien, maar dit is voor ons een succesrecept. En toe die hele boerderij so uitgebrei, dat vandag is die hele boerderij op die systeem en ons wil regtig nie op die stadium terug gaan nie. Ek kan denk julle wil nie terug gaan nie, want jou kansbestrekening is ook so laag. Sê vir my, vinnig net op hierdie, okay, ons het nou die medics hier so, nee? Dat ons die skape wat daar oorkant wei, en ons het nou die beeste aan die ander kant wat ons nou na sal kyk. Nou vertel gou vinnig vir my die skape wat nou op hierdie medics, hoe werk die som rondom hierdie goed? Kijk, om die medics en om die dekgewasse, eerstens, dat ek daarby aansluit, dekgewasse ons eerste jaar, die saad kost ons rondom die 200 rand per hektaar, plus die plantigkoste wat moet loop, en huidiglik gebruik ons die beeste in die dekgewasse, want dit werk beter met dekgewasse, want hulle hou van die hoer gewasse, en vooral specifiek die grasse, ons het ook geensins meer die opblaas by die beeste, wat ons in die verlede op die medics gehad het, want die grasse help ons baie daar. So, jy kan tot 2 beeste per hektaar aan op dek gewasse. Yes. So, jy kan self die som maak, hoeveel geld kan jy in 4 maande maak op beeste wat groei by jou, en dan nou minus die koste wat ons het, want ons saai geen kunsmis in die dek gewas jaar nie. As jy by jaar 2 kom en jy die skoon medics, om die skoon medics skoon te spuit van breë blare en grasse, die gif, dit kost ons basis net chemie, wat in die orde loop van so 1200 na 1500 rand per hektaar, en ons kan gemakkelijk 2 ooie, 2 drachtige ooie wat veel lammers gee, saam in die wol kan jy dra per hektaar op die systeem, so dit is baie eenvoudig om die som te maak, en daar kom ons by die koringsom, en ek bedoel, enige ou kan vir jou sê, maar as jy met 9 kg stikstof kan boer, en let wel, dit is waar jou pH reg is, dit is waar jou balans reg is, en dit is waar jou calcium levels van jou grond oor 900 is, dan kan jy met die type stikstof boer, en jy hoef nie gras in die koring te spuit nie, en jou saaidigtheid is net 50 kg a hektaar, tot 60 toe, en jy het nie lysprobleme wat jy hoef te spuit nie, en jou witroesdruk is min as gevolg van dat jy lugvloei tussen jou koring het, en jy nie jou suikers opgejaag het in die blare as gevolg van die klomp stikstofie, dan kan jy verseker 'n goeie inkomste maak uit die systeem uit wat volhoubaar is. Sê vir my, wat is die een goue reel van hierdie stelsel? Ek dink jy moet geduld hê om die stelsel suksesvol aan die gang te kry. Dit is nie 'n quick fix nie. Die eerste 3 jaar gaan maar gepaard met kontantvloei implikasies. So as jy nie bereid is om van jou surplus nie geld het nie en nie bereid is om van jou surplus masineriese geld te gebruik om die stelsel in plek te kry nie, dan dink ek nie die stelsel is vir jou nie. Dan moet jy maar eerder op die monokultuur bly. Ja, en dan so as jy my kontrole. Ek is met jou. En dan sê jy vir my, en dan net ook as jy kyk die aantal diere en al die type van goeders wat jy basically kan aanhou op hierdie goed, hoe belangrik is die balanskomponent? Dit is baie belangrik, dit is hoekom ek sê, ons kan nie regtig meer as 2 beeste per hektaar op dekgewasse sit nie, want ons wil nie hê die dekgewas moet in die grond ingevreet word nie, want ons soek die wortels in die grond om die grond se koolstof te verhoog, so dat ons die vughou vermoë verhoog vir die koring. Op die medics systeem wil ons ook nie te veel skape hê nie, want ja, dit is makkelijk om te sê, jy kan 4 ooie aanhou, maar die 2 ooie is volhoubaar, so dat jy met genoeg materiaal haal, wat dat die lande nie kaal is, en die somer kan ingaan, want onthou, ons het al 4-5 maande nat seisoen, waar ons moet materiaal by mekaar maak en ons geld moet maak uit ons skaap en bees en die koring uit en dan vir 7 maande van die jaar moet die diere oorleef op die reste en ons wil nie recht tot die grond heel te mekaar heen nie, want ons wil bedekking hee, want dan is die grond baie koeler en die aardwurms oorleef baie beter. So ja, die getal skaap op jou plaas is van kritiese belang en in die droë jare wat ons nou mee ingegaan het die laatste 5 jaar, moet jy regtig aanpassings maak met jou diere se getalle. So, uit die grondkoste oogpunt uit, want grond is dier, maak jy saak waar jy dit koop nie.
Dis 'n groot kapitale uitleg. En om hierdie stelsel te doen, om te sê, right, ek gaan nou beeste en skape opsit op grond wat eintlik koringgrond is, en ek het 1/3 van my goed aan hierdie kant, is dit regtig die moeite werd? Dit is net die moeite werd as jy 'n boer in hart en siel is, want as jy die winsgewendheid van enige boerderystelsel by ons gaan uitwerk, dan kan die boerderyse inkomste slegs die helfte van die grond betaal as wat grondpryse huidiglik gaan. Right, so dit is Kobus Bester hier na by Moreesburg. Bewaringslandbou, herlewingslandbou en so voort. So ja, ek dink regtig baie insiggewend. My brein gaan ook nou 'n bietjie ontplof van al die inligting wat ek nou gekry het. Maar ja, regtig baie interessant. So dit is hier na by Moreesburg af, saam met Atlantic Fertilizers. Of hulle dankie sê, jy sê baie geleer vandag. Van Valkhuis af tot volgende keer. Groete.